Toe ek begin groot raak, het my broers, hulle het belangstel in gym. En hy het nog nie gym gekoop nie, tot hulle lekker gevat met cement in, en stok en daarmee dat hulle gejim. En toe het ek ook net geskelmpies samen en gejim. En toe het ek besluit, nee man, dit is een goeie ding. As jy nie oefen nie, kan jy nie gesond blij nie. Nou is, kijk maar, wie weet, rugby spelers, enige sportsman moet gym. Mijn lichaam moet fokses, jy moet fokses. Dat jou jaren kan verleng. Het maak een excellent mensen mooi. Nou, my sien omtrent sê 12 gaten met die mes gestiek een aan. Hy was in die hospitaal gewees en ek het die schoolboys na my toe laat kom. Ek het hulle in die tronk gesit, alhoewel die polis wel in die tronk gehad het. Het ek gesê nie. En ek het hulle na my huis toe laat kom en met hulle gesels en gevra hoekom doen hulle dit en allemaal daar en hulle begin huil. En ek het een dag gesluit, kijk eens aan met hulle, die kinders moet ek iets doen. Ek het die gym begin toe is in 7, en so het hulle allemaal kom aansluit in die gym. Kinders wat getikt het, wat drugs gebruik het, ek het hulle allemaal hier kom kry. En daarna het ek het net voort te gaan met hulle, en hulle, baie van hulle is getrouwd, bekeer, polismanne geraak. Let's go! Hop! One! Kom! Hy het lief om mense te help en vir dit wat hy vir die gemeenskap doen, ek denk jy man anders al so baie goed is opoffer vir dit wat hy vir ons doen. Die gym is voordelig vir die gemeenskap en sy hart is in die gemeenskap. In meeste geval wat ons nou kreeg is die kinders wat tik gebruik en dit, maar It's a big part of the community because it keeps the boys off the street, keeps them from doing other stuff like smoking or stuff. They can just come off the school, done with the homework and just come to the gym and have fun, yeah. As you know my gym to come, the money feel come stare come back on the plane. Yeah. The gym make feel a gesonde persoon. Nie sterk nie. Nee, jy moet vergiet daarvan. Ons is baie gedisciplineer hierso. Die manne, ons help lekker mekaar, so is een teamwork effort. En ons maak gebruik van die geleentheid, want is een geleentheid wat vir ons een voordeel is. Ek voel praat op hulle, want as hulle hier in die ronde stappen, dan sê die mense in die taxi, dan sê hulle nie, dan sê die klong, hy behoort aan Frenkie's gym, house of pain. Dit laat my goed voel, man.